Eerder is wat jy my hel toe stuur, gee my een kans om jy om by te dra, om jy aarde een beter plek te maak. Dis hoekom ek hier is, om die voorbeeld van Jesus Christus te volg. So, daar moet een plekje vir ons elkeen hier wees. En ek hoop dat ek deur die voorbeeld van liefde en geduld, tolerance, my boodskap kan oordra. En dit is om mense nie sommer hel toe te stuur nie. Want dit is in elk geval niemand se plek om enig iemand anders hel toe te stuur nie. Want die wat nie een stem het nie, bel my, my mond is groot genoeg. Daar is mense wat aan jou kant is. Ek is aan jou kant. Nie allemaal is teen jou nie. Daar is een kans om gelukkig te wees. Dit is ook een keuse wat jy moet maak. Om jou eie geluk te gaan vind. Dit is baie, baie moeilik en dit is baie makkeliker vir my gesê as gedaan, maar ek was daar, waar ek nie een stem gehad het nie. Maar, jy moet een soldaatje beteken vir jouself wees, vir jou eie army, vir wie jy is, om gelukkig te wees. En vir my is die logika daarachter so makkelijk, dat as jy een gelukkige mens is, dan het jy die potentiaal om ander mense gelukkig te maak. En dit is toch hoekom ons hier op aarde is. Is om gelukkig te wees en om ander mense gelukkig te maak.